Hallo en welkom by Farm Spice. Ons is by Nampo Alpha 2024. As jy naby is, maak seker jy kom maak 'n draai. Ons gaan staan hier so by Algar, so wat julle kan sien, ons gaan weer gesels met Charlotte. Sy gaan ons deur hulle skaaphanteringstoerusting vat. Hier's 'n paar interessante bokse, soos wat sy hulle noem. Sy gaan ons bietjie wys wat is hoe dit oop en toe maak en hoe kom dit spesiaal is. Kom ons hoor wat sê sy. Ja, so ek gaan begin by die weegskan klas en klampok of die hybride krat. Is 'n baie lekker krat as jy wil jou skape wil scan en so. Jy kan net geweet wat sy naam die breeder krat. Hybride. Okay, okay. Ja. So as jou skaap inkom van die een kant af, klamp jy hom lekker vas. Jy kan die klamp verstel vir die grootte skape wat jy nou gaan werk. Waar verstel ek kom? Hier oor daar onder. Ja, jy trek net daai pennetjie uit en dan skuif jy jou klamp uit of in. Ja, okay. Ja. So hy kom aan daai kant, nou kan jy hom vasklamp of jy kan die klamp net heeltemal uithaal, het jy ook gesê. Ja. So ja, as jy hom net geklamp het, dan kan jy hom scan. As jy hom as 'n drie rigting klassek wil gebruik, dan haal jy jou binneste klamp heeltemal uit, trek jou penne, haal hom uit en dan jaag jy skape in van die ander kant af, dan kan jy hom as 'n drie rigting klassek gebruik. En net geweet hierdie oranje deur, dit lyk vir my of dit al die half bewegende parte is. Ja, so met meeste van ons produkte is jou oranje gedeelte, so eintlik 'n werkende parte, so slotte en handvatsels om goed te laat beweeg. Okay. So hierdie weer eens jou wat het jy genoem die breeder box? Die hybride krat. Die breeder krat, sê ek nou daai Engels uit deurkom. So jy kan hom gebruik as 'n klamp, as 'n klasser en as ja. en dan kan jy maklik skandeer van daar af. Ja. En jy kan met hom weeg ook, so hy het plek om weegbalke te monteer, so jy kan net jou weegbalke onder aan hom sit, okay. Lekker akkurate gewigte kry okay. Met jou vasgeklampte skaapie. Vasgeklampte skaapie, en dan, hierdie is vir my nou nog interessant, dis julle tilt, wat het jy hom genoem? Ja, so hierdie is ons tilt of ons kantelaar. Hierdie is maar meer vir mense wat sanderige grond en so het, mense wat wil gereeld mikskeer en okay. So jou skaap kom in, sodra hy binne is, klamp jy hom vas. As hy vasgeklamp is, maak jy net die slot los, jy dop hom lekker om. Kan jy lekker aan die hoewe werk, jy kan lekker alles doen en dan sodra jy klaar is, bring jy hom weer terug. En jy skaap is weer op pad. Vir die wollerige diere werk hy baie lekker. So, vir die wat, sorry? Wollerige diere. Okay. So hy het 'n grid hier so om die wol vas te vang. Maar as jy diere het wat nie wollerig is nie, soos bokke in jou dorpe ja. Of meatmasters, dan stel jy jou rugstut hierso. Waar kan jy stel jy hom? Jy vang hom hierso. Wag, ek sien wat jy bedoel. Ja. Dan kan jy hom nou op of afstel. Dan kan jy hom op of afstel, jy stel hem net op die dier se rug. En dan as jy hom omdop, is dit om te keer dat hy nie tot heel onder gly, so okay. Jy nie in die hoeve kan werk. Die tilt, of die kantelaar, soos jy gesê het. Ja. As hy. En dan, ek dink ons het in 'n vorige video het ons die beestsisteem hanteer, maar hier is nou die skaapene. Ja, so hier is die skaapsisteem, hy werk op precies dieselfde prinsip. So, hy rem ook waar ook al jy gaan. En hoe lyk, hoe werk jy stop daar so? So, jy stop is basies 'n paal wat vashak. Soos dat jy hom instoot slaan, hy sommer van self in. Sodra jy diere terugdruk, dan kan jy nie verder ja, druk as daar nie. Jou kantpaneel op hierdie een werk ook saam. So soos wat jy inkom, ook jou hele kampie kleiner. Dan druk hy na al die skape hier in. Ja. Hoeveel skape kan jy beslag hier indruk? So tussen 30 en 35 afhangend van die ras. Redelik groot, ja. Ja. Wel, redelike groot hoeveelheid eintlik ja. En dan gaan hy nou hierdie hekkie. Ja, so jy het net 'n normale skuifhekkie hierso om jou diere in jou gang te hou. Ja. As hulle dan nou in is, jy het verstelbare gange op hierdie. So hy verstel tussen 250 en 500. O, ek sien, okay. Ja. Dan kan jy hom nou 'n bietjie Asso wat jy gesê het, dat hang af vir die grootte met die dier wat jy mee werk, dat hulle nie omdraai en dat jy nie weer hoef te sukkel met dit nie. Presies, dan kan hulle nie omdraai nie. Jy kan net gemaklik deurjaag. Is nie enige hassle of so ja. Nie. Jy werk net lekker. En dan iets wat nou spesiaal is aan hierdie wat die beestsisteem nie gehad het nie, is die klas wat jy nou kan doen. Ja, so mens kan op die beestsisteem eintlik ook so drie rigting sit. Okay. Maar ons het nou vir hierdie skou sommer die drie rigting hierso aangesit. So weer eens oor ander dele is jou handvatsels. So jy kan jou diere nou maar lekker klas. En dan sê nou maar jy het jou lammers aan die een kant, jy het jou ramme of jou oeye aan die ander kant.
En dan, als je met je dieren wil werken, dan heb je een nekklampie vooraan. Die nekklampie is wel optioneel. Dus je kan het normale skyvak of twee richting klas. Als je een rare klasser wil. Ja. Oké, nee, fantastisch. Nou, dit is, hoe kan ik zeggen, is dit al die skaaphantering toerusting wat jy het? Of kan mensen maar naar jullie toe komen, jullie kan vir my iets maak wat na my behoeftes is? Kijk, ons het baie meer toerusting, dit is nie net hierdie goed nie. Okay. En indien daar iets is wat jy nodig het, contact ons, ons het meeste van die goed. En als er iets is wat jy wil hee, wat nie algemeen is, dan kan ons kyk om het te maak. Okay. Nee, fantastisch. En dan een laatste ding is hierdie waantjie wat jullie nou gebring het. Wat is dit nou? Ja, so ons het nou weer begin om waantjies en so ook te maak. So hier is my normale flatbed trailer, maar jy kan jou bees en jou skaaptralies ook net op hom sit. Jy strap hulle dan lekker vast en dan kan jy op pad wees. En hy is ook redelijk saai, hoe groot is hy? So hier is 4.2 meter, ons maak ook 6 meters, ja, ons maak ook die 6 meter. Ook 6 meters, ek nee, fantastisch. Sê my gaga, as ek nie by Nampo Alpha kan uitkom van jare met julle toe kom gesels, waar kan ek jou in die hande kry? So, jy is welkom om een WhatsApp te stuur of te bel op 082-324-6256. Ja. Andersens een e-post na algar@algar.co.za. Het julle webtuiste? Ons het een webtuiste, ja. So, www.algar.co.za. Okay, fantastisch. Dan sal ons of ons kry net op Facebook. Of kras het op Facebook. Baie makkelijk. Daar sê, dat ek sê weer waar, dankie vir jy tyd, sterk vir die rest van die skou en mag het met julle goed gaan. Baie dankie vir julle ook. Daar sê, daar het julle, dit was Farm Spice, hier so by Nampo Alpha 2024 by Algar. Dit is innoverende producten, so wat hulle gesê, dit is nie net al wat hulle het nie, gaan naar die webtuis toe, bel hulle, gaan hulle Facebook toe, vind meer uit. Dit is Farm Spice, tot volgende keer.